Hallo julle, ek is Benny van Swift V. Ons staan hier saam met oom Jannie Senekal en oom Andre van Heide van Boshoek Bonsmaras. Oom Jannie, oom Andre, ek wil net vir hom gelukwens met 'n fantastiese veiling vandag en dankie dat ons kon deel wees van hom spesiale dag, oom. Ja, Benny, baie baie dankie. Ek dink ons het 'n uiters geslaagde en 'n geseënde dag gehad. Die mense het in goeie getalle opgekom en ons is baie baie dankbaar vir elke koper wat hier was, vir elkeen wat ons ondersteun het op hierdie eerste onafhanklike veiling, maar eintlik in wese al eintlik die 14de, 15de veiling wat ons nou agter die blad het. Ons is geseënd nie net met goeie pryse nie, ons is geseënd met goeie vriende, goeie netwerke, goeie teelers wat vir baie jare vir ons gehelp het en begelei het en mentors was en op hierdie stadium na hierdie veiling toe gekom het om dit saam met ons te maak en of deur te maak en om in die hande te vat tot op die einde. Dit is mense wat regtig waar 'n pad stap saam met die Bonsmara teelers. En as ons kyk na Bonsmara, Bonsmara is 'n familiebesigheid en dit is 'n groep uitstekende mense met goeie waardes wat die ras onvoorwaardelik steun en vir ons 'n basis gee waarop ons almal kan trots wees. En dan oom Jannie, ek wil net by oom hoor en vir die toekoms, waarvoor kan ons uitsien, oom? Benny, ek dink die groot ding van so 'n dag soos vandag is, ons is bitter dankbaar vir die resultaat van die veiling. Maar André en ek het voor die tyd ook gepraat, dit wat ons in die mark insit, staan ons agter. So die kwaliteit wat ons vandag verkoop het is regtig so goed as wat ons op hierdie stadium uit die kudde kan haal en ons is baie dankbaar dat ons dit kan beskikbaar stel. En vir daai rede is die uitnodiging altyd daar. Die kopers wat vandag gekoop het, ons is 'n oproep ver. Ons wil graag terugvoer hê oor hoe die diere presteer by hulle en ons wil baie graag vir hulle gaan kuier op die plaas as hulle tye toelaat en ons sal altyd ons verkope ondersteun. En baie dankie vir elke koper en belangstellende. Daar was dalk vandag ouens wat onderbeurs was en nie reg gekom het nie. Maar ons bedank hulle ook vir hulle teenwoordigheid en vir hulle steun en ons hoop ons sien hulle almal volgende jaar weer hier by die veiling. Dis 'n uitnodiging. Hier so. Oom Jannie, oom Andre, weer eens baie dankie dat ons kon deel wees om ons spesiale dag, oom. Dankie. En ons sien hom hulle volgende jaar ook. Dankie, Benny.